Goeiemôre almal. Baie welkom by vandag se webinar. My naam is De Vos en ek is die besigheidsontwikkelaar bestuurder vir die Citrusdal en Weskaap area vir Aerobotics. Baie dankie dat julle die tyd geneem het om vandag saam met ons te gesels oor presisie boerdery. Die webinar gaan plus minus 45 minute neem. En indien daar enige vrae is, kan julle gerus die boodskap finansialiteit gebruik van Zoom en aan die einde sal ons dan gaan ons dan die vrae beantwoord. Ek ook verder laat weer die webinar gaan aan almal gestuur word nadat ons klaar is vir vandag. Indien enige iets gemis word, ons weet daar's baie inligting wat gedeel gaan word. Ek gaan dan sommer afskop deur my mede-aanbieders vandag bekend te stel. Eerstens het ons vir Henny hierso van AFGRI. Môre almal, Henny de Wet, AFGRI Equipment. Ek gaan later my gedeelte doen as ons later in die webinar praat. Dankie. Dat sê. Ons het dan ook verder vir JP Oret van AFGRI op die oproep vandag. Weet jy of jy gou wil môre sê die JP? Môre almal, JP Oret, AFGRI Equipment, Suidstreek, ek is die presisieboerdery spesialis. En ja, ek gaan ook later 'n stukkie handel oor presisieboerdery. En dan laastlik het ons vir Konrad Frankel wat ons gasspreker vandag is. Hy is die CEO van Agrimotion. Ek gaan vir ons later net 'n bietjie vertel van hoe hulle in praktyk ons data gebruik om sy kliënte te help. Konrad, wil jy gou môre sê? Ja, goeiemôre Dewald en môre luisteraars. Ons almal lekker excited oor vanoggend. Aanlyn boeredag is altyd vir almal baie interessant, so dit sien uit om te hoor wat die uitkomste daarvan is en dankie dat ons drie maatskappye saam kan werk om so iets vir die boere te aan te bied. Dis wonderlik. Fantasties. Dankie, baie dankie Konrad. Ek dink ek gaan van my kant af sommer begin. Die idee is ek gaan vir julle net 'n vinnige oorsig en basies terugvoer oor die funksionaliteite van Aerobotics en ons Aeroview platform gee. Henny gaan dan daarna gesels meer oor hoe dit integreer met hulle stelsel. Net as 'n agtergrond, die data wat ek vandag vir julle gaan wys was onlangs gevlieg in die Citrusdal area. En dit gaan oor drie spesifieke areas. Eerstens is dit boordmonitering. Tweedens gaan dit wees oor ons monitering app in-field wat die ouens gebruik om probleme te identifiseer. En dan gaan ek ook vir julle net vinnig 'n bietjie terugvoer gee oor onlangse oeskattingsprojek wat ons in Citrusdal gedoen het en net vinnig na die data kyk waarmee ons te werk het. So om nou dadelik vinnig net reg in te spring. Ek weet menige van julle ken dalk Aerobotics en het al 'n vlug of 2 gehad. Maar ek het graag vir julle hierdie oorsig vandag gewys het net om vir julle 'n idee te gee van die toekoms waartoe Aerobotics heidaglik werk. In die verlede moes 'n ou altyd spesifiek as jy in jou Aeroview profiel ingegaan het jy spesifiek by 'n boord uitgekom. Ons het gevoel dat dit meer waarde toevoeg aan ons kliënte deur vir hulle 'n tipe van 'n boordoorsig te gee soos wat julle nou hier kan sien. Al hierdie inligting word bymekaar gemaak deur ons basiese boordmoniteringsvlugte wat gedoen word deur die drone. So hierso kan julle sien boordgroottes, plantdatums, cultivars, rootstocks, al daai data word vasgevang en dan die tweede helfte van hierdie prentjie is waar dit van belang kom vir die boere, want wat ons nou hier kan sien is hierso is 'n basiese opsomming van ons boomtellings, met ander woorde census, en dan kan jy ook mooi sien hoeveel bome is weg in elkeen van daai individuele boorde. So outomaties in plaas van in elkeen van daai boorde ingaan en daai somme te kan doen, hierso het jy nou 'n nice opsomming van alles wat op jou plaas aangaan. En vir vandag se voorbeeld gaan ons na die health en die health variation areas kyk. Met ander woorde, elke individuele boom in 'n boord kry 'n gesondheidsmetriek. Dit word dan 'n gemiddelde daarvan word geneem reg oor 'n boord en ons gee vir jou 'n boordgemiddelde.
'n laadtelling is natuurlik 'n boord wat onder meer stres lê, en dan die kolom reg langs aan hom health variation. Dit is basies die standaard afwyking rondom jou gemiddelde. Met die idee is dat alle boere wil in 'n homogene manier boer, so indirek wil jy jou variansie, jou gesondheidsvariansie minimaal hê, en jou gesondheid verhoog, en dit verseker 'n meer homogene area. Dieselfde kan gesê word vir die area van die bome gemiddeld, as ook die variansie rondom dit. Nou ek het hierdie spesifieke data gebruik om 'n boord te identifiseer wat ons gesien het baie lae gesondheid het, as ook 'n groot variansie rondom daai gesondheid. So om nou vinnig te raak in ons funksionaliteite, in die eerste prentjie kan julle sien, ons kyk na wat ons noem NDRE. So dit is 'n gesondheidsmaatstaf, en julle kan sien hierdie spesifieke boord was gekies omdat hy baie lae gemiddelde gesondheid het, en daar 'n groot variansie is. Van hierdie beeld is dit duidelik dat die heelwat nuwe bome geplant is, en so dit is duidelik sigbaar in die onderkant van hierdie histogram, waar die jonger bome identifiseer as minder klorofiel inhoud het, en dit is wat NDRE meet. So outomaties gaan ons van 'n oorsig outomaties na jou probleemareas toe baie vinnig. Hierdie data kan dan ook gebruik word om in verskillende zones ingesit te word, soos wat julle kan sien in die prentjie aan die regterkant. Hierdie per boom analises word in zones gesit, waar ou hierdie data kan gebruik om grond en blaarmonsters te neem, en ek weet Henny gaan nou meer praat oor hoe dit geïmplementeer word met hulle spesifieke implemente. Ek gaan 'n bietjie verder. So saam met ons klorofiel NDRE, het ons ook NDVI by die biomassa van die bome meet. Soos jy kan sien, daar is 'n smal verspreiding gepaard met 'n lae NDVI biomassa in sommige bome, alhoewel die algemene biomassa vlakke is hoog, en ons kan sien dit is die nuut geplante bome wat se biomassa duidelik aangedui word deur hierdie data. Dit sal nie net toepaslik wees op jong, nuwe geplante bome nie, maar enige bome wat enige probleme ondervind wat sy biomassa beïnvloed. So daai selfde beeld kan gebruik word saam met jou klorofiel om 'n goeie idee te kry van waar jou biomassa of klorofiel probleme is. Volgende kyk ons gou vinnig na volume. Dit is dieselfde maatstaf, elke boom se volume word gemeet en dit word in 'n histogram uiteengesit, so jy kan presies identifiseer wat se bome het minder volume, as ook soos wat julle kan sien hier aan die linkerkant van die verspreiding, dit is duidelik dat daar nie die nuut geplante bome is, so volume is heelwat minder is, en dit is duidelik verteenwoordigend in die data wat julle kan sien. Okay, nog 'n punt waarvan ek vinnig gesels het toe ons na die oorsig gekyk het, is boomtellings of 'n census in hierdie spesifieke boord. Kon jy sien ons het 900 bome geïdentifiseer, waarvan 50 bome weg is. 'n maklike manier hoe ek dit altyd oordra aan my kliënte is 'n baie eenvoudige manier om te sien hoe utilize jy hierdie spesifieke stuk grond, is daar 'n geleentheid om meer bome te plant en meer uit hierdie spesifieke land uit te kry. So voordat ek nou meer in diepte ingaan na die volgende slide waar julle kan sien 'n skoutroete wat uiteengesit is. So nadat ons hierdie probleemareas of bome geïdentifiseer het, gebruik mens die Aerobotics Infield app om na spesifiek daai areas te gaan, ondersoek te gaan instel wat die probleme is en sodoende ook boek te hou van alles wat opgetel is. Ek gaan dan nou vinnig gou oorgee aan Henny wat meer 'n bietjie gaan praat oor hoe dit geïmplementeer word. Ja, dankie Dewald. Ja, môre weer aan almal. Ja, ek wil net gou vinnig 'n bietjie vertel oor hoe ons hierdie inligting kan gebruik wat Aerobotics vir ons gee en hoe ons hierdie inligting kan implementeer deur ons John Deere en reekstrekkers en ons IMS stelsels en hoe ons hierdie inligting kan implementeer in ons boerderypraktyke. Soos julle kan sien, die zonal maps wat Dewald het oor gepraat het, is hierso kan mens nou swakker area en goeie beter areas identifiseer en ons kan die grondmonsters goed gaan neem en ons kan presies hierso toediening wat basies in veranderlike toedieningsprosesse gebeur deur die John Deere stelsel.
Ons kan bespuitings en bemestingsprogramme opstel wat regstellings kan maak en die swakker areas kan teiken met meer of met minder volumes wat daarom toegedien word. So ja, die korrekte hoeveelheid word toegedien waar die plan dit benodig en ons het min of meer omtrent tot op 30% besparing in chemikalie en ook bemesting in hierdie areas. Dan die volume gebruik ons dan om te bepaal presies hoeveel water 'n sekere boom benodig. Wat huidigelik op plase gebeur is, die ouens werk meestal op gemiddeldes. Die boorde word bepaal op 'n gemiddelde watervolume wat bespuit word en met hierdie stelsel kan ons nou bepaal presies wat die volume is van die boord. Ons kan daai bespuitings doen in elke liewe blok of hektaar op sy eie kan ons daai gedeelte toedien met die presies die watervolume wat hy benodig. So wat dit dan vir jou sê, dink net daaraan, as jy 25% huidigelik op jou chemierekening kan spaar, net oor regte, perfekte toediening. So ja, hoekom wil ons op gemiddeldes werk, as ons presies kan toedien wat die boom benodig of wat die boom vra. So ons het 'n gesonde boord met 'n besparing, en dit gaan net 'n wen-wen situasie wees. So ja, die manier om hierdie bespuitings toe te pas is boomry volume bespuitings. Wat baie belangrik is by boomry volume bespuitings is, ons het die regte implemente nodig, die regte toerusting. En nie sommer enige toerusting kan gebruik word om hierdie boomry volume implementerings te doen nie. So ja, op die eerste slide hierso wil ek net vir julle wys, is so vinnig net hoe om te bereken wat die boomry volumes is en wat die idee agter dit is. Dan in die tweede slide, as jy nou bereken en jy spuit te min water, dan gaan jy nie jou teikens bereik nie, jy gaan nie die gif of die teiken area bereik nie, jy gaan nie die regte gif kan neersit waar jy dit wil hê nie. As jy dan ook te veel spuit, gaan daai gif net afloop en al die mikrobes wat ons opbou oor 'n tydperk gaan afbreek in die grond as hierdie chemikalie in die grond gaan wees. So net hierso is min of meer die presiese punt van afloop. Ek weet sekere produkte wil ons afloop hê en sekere produkte wil ons nie afloop hê nie, maar die som kan gemaak word volgens jou spuitlabels. So ja, aan boomry volume, wat dit maar basies bied is, dit verlaag jou water en jou chemikalie kostes, jou omgewingsimpak word aansienlik verminder en jou kostes verlaag en jy het effektiwiteit en jou produktiwiteit verhoog aansienlik as jy hierdie tipe bespuitings gebruik. So ja, hier is ons wil ek net gou 'n bietjie deurvat deur 'n verslag wat ons gekry het na ons bespuiting gedoen het in die area. Soos julle kan sien, hierso het ons 2769 liter per hektaar gespuit, wat die gemiddeld was in hierdie geel gedeelte. So ja, die gespoed wat ons gery het was so rondom 3.7 km/h. Die blokgrootte was 5.8 hektaar, die totale volume wat ons gespuit het. Soos julle kan sien, hierso is target rate 3000. Nou gaan julle vir my sê, ja, dit lyk nie goed vir wat ons wil gedoen het. Ek het spesifiek hierdie verslag uitgewys, want dit is, ek wil julle wys waar huidigelik foute is gemaak. Ons het hierdie drywer, het ons net die basiese inligting gegee. Ons het net vir hom gesê, luister, hier's aan en hier's af. Ons wil nie vir hom meer inligting gegee het nie. Ons het net vir hom gesê hoe die stelsel werk. So hier wil ek julle gou uitwys 'n paar interessante dinge wat gebeur het. Hierdie rooi lyn hier op die kant het die drywer gery. Hy het nie die trekkers, die PTO van die trekker het gewerk, hy het nie die pomp afgesit nie. So hierdie stelsel het, die tank was leeg, die stelsel het droog geloop, wat vir jou skade op meganies op jou pomp kan beskadig, wat vir jou meganiese kostes kan lei. Hierdie gedeelte hierso is 'n gedeelte wat die drywer die tank opgeraak het, die water of die chemikalie opgeraak het, die drywer het opgehou spuit, hy het gaan volmaak, hy het teruggekom en hy het nie op die presiese regte plek begin spuit weer nie. Maar dan ook net vir daai stukkie 'n gap gee wat jy nie toedienings gedoen het wat nou siektes en pla kan lok. Hier is ook 'n probleem wat die drywer ook te laat die implement aangesit het, die spuitpomp aangesit het, wat ook dan vir 'n misgedeelte gee, wat ook dan 'n probleem kan veroorsaak met pla of met peste. Soos julle kan sien, hierso kan julle sien, daar's 'n kleurverandering in hierdie verslag. Soos julle kan sien, hierso het die kleurverandering bietjie uitgewys. Met nadere ondersoek in die boord, kon ons gaan gesien het dat hier is 'n nat kol in die boord. Die trekker kry wielglip, die drywer begin stadiger ry, omdat hy nie vinnig genoeg weer kan ry nie. So wat gebeur het, die stelsel se volumes neem af, en hy spuit nie die regte volumes in hierdie gedeeltes nie. So ja, dit is maar net 'n klein bietjie verslag wat ons gekry het in die areas.
So ja, ons kan die foute ook regstel. Hierdie foute kan ons regstel deur geofence te gebruik op die stelsel, maar ons wil net kyk het wat heiliglik gebeur. So ja, baie van die foute gebeur en ons weet eers vandag, sonder om hierdie inligting of sonder om te meet, gaan ons nie weet wat gebeur in hierdie praktyke nie. So ja, dan wil ek gou vir hierdie slide vat. Soos julle weet is die derde industriële revolusie het ons elektronika en inligtingstegnologie gebruik om te outomatiseer. Vandag staan ons op die begin van 'n nuwe fase, die vierde revolusie, waar data die revolusie is. Dit is hoe ons die data gaan versamel, maar vir my meer belangrik, dis hoe gaan ons hierdie data gebruik in ons daaglikse besluite en strategie te ontwikkel om ons boerderypraktyke te verbeter. So ja, met die John Deere stelsel kan ons basies monitor. Ons kan monitor wat in ons boord gebeur. Ons kan die lewendige data sien. Ons kan die drywers gaan kyk presies wat sy liter sy hektaar spuit, waar hy spuit, hoe terwyl hy spuit kan hy net die spuitgedeelte meet en sonder die spuitgedeelte meet. So ons kan dadelik die foute wat gebeur in die boord dadelik regstel. Dis nie 'n maand of 3 weke later dat ons die data kry nie. En ons kan hierdie data dan gebruik in samewerkings met ons konsultante, jou gifkonsultant, jou kunsmiskonsultante, kan ons saam 'n plan beraam en ons kan hierdie plan implementeer deur die bestuurgedeelte van die stelsel. Ons kan die plan in die stelsel insit. Ons kan die spuitprogram insit. Jy kan dit binne die stelsel insit. Jy kan gaan bespuitings doen. Jy kan ook aanpassings doen terwyl toestande verander. So ja, dit is die gedeeltes. Hierdie data is ook dan beskikbaar om met ander integrasie, ander boerderypraktyke of bestuurstelsels te werk wat julle huidiglik op die plase het, kan dan ook integreer met die data wat ons uit die John Deere stelsel uitkry. En dan het jy ook 'n operations center wat JP vir ons later baie meer gaan oor praat. Ek gaan nou weer terug aan Dewald wat vir ons meer gaan vertel oor die Aerobotics gedeelte. Dankie. Baie dankie Annie. Dit is regtig baie insiggewende inligting selfs van my kant af om te sien hoe die twee sisteme saam kan gel en regtig verskil maak vir die ouens daar buite. Net voor Annie begin gesels het ek gesê ons gaan vinnig kyk na ons in-field scouting moniterings app en hierso is net gou vir julle 'n visuele voorbeeld om te verduidelik hoe dit werk. Nadat probleem of stresareas geïdentifiseer is deur gebruik te maak van ons chlorofiel of NDVI matrix, is jy in 'n posisie om sekere merkers neer te gaan sit in jou veld deur gebruik te maak van ons moniterings app. Lei jou foon vir jou na presies daai kolle toe sonder enige sein wat nodig is via GPS. En sodra jy dan by een van daai punte uitkom, het jy dan die vermoë om wat jy sien, om die oorsaak van die stres te probeer identifiseer en dan die idee is dat jy spoedig aksie kan neem voordat dit skade lei aan jou boorde. So net gou vinnig, hier kan jy sien elkeen van hierdie blou kolle op die selfoonskerm is 'n punt wat die boer neergesit het vir sy monitor. Sodra jou monitor nou binne 'n radius van 2 meter van een van daai punte is, om te verseker dat die ouens juis is waar hulle sê hulle is, het jy dan nou die opsie om te kies, is dit 'n pest, is dit 'n plaag, is dit 'n besproeiingsissue of is dit net 'n ad hoc nota wat 'n ou wil maak. So al daai inligting word dan nou vasgevang op ons app. En hierso is net 'n visuele voorbeeld van die roete wat ons nou uiteengesit het op hierdie spesifieke plaas. Julle kan ook oplet op die histogram. Wat ons gedoen het is ons het net die onderste helfte van ons verspreiding gekies om te verseker ons gee aandag waar presies nodig. Julle kan ook nou verder hier aan die regterkant sien. Dit is in praktyk hoe dit werk. Sonbrand, minerale tekorte, sproeiingslyne wat gestop is. Enigiets van die aard kan geïdentifiseer word. Al hierdie inligting word ge-GPS koördinate gestoor. So ou kan altyd teruggaan na daai probleemareas toe en kyk of die aksie wat jy geneem het wel die probleem opgelos het. So as opsomming, ons identifiseer die probleem uit die lug uit deur gebruik te maak van ons tegnologie. Ons moniterings-app laat hulle dan toe om hierdie probleme fisies te ondersoek te gaan instel en dan nou weer hierdie data maklik te kan deel met konsultante. Okay,
Die tweede gedeelte van Aerobotics gaan vinnig oor die oeskattingsgedeelte en ons het, soos ek gesê het, ons het 'n proef onlangs gehardloop in die Citrusdal area waar ons oeskattingvlug gedoen het en ek wil nou graag daai data met julle deel. Net 'n bietjie as 'n agtergrond om vir julle te verduidelik hoe die proses werk is. 'n Sampelroete word uiteengesit wat as 'n representasie dien van 'n spesifieke boord. So ons kyk na die verspreiding van gesondheid, groottes ensovoorts. Daai roete word dan nou gepaar met ons Aerobotics infield app, dieselfde ene wat moniterings mee gedoen word. Dit sync dan nou met ons drone, die pilots wat uitgaan na die vlieëniers wat uitgaan na die plase toe, dit sync op. En by elkeen van daai punte wat jy kan sien in hierdie boord, stop die drone en neem 'n klein video van bo af en van die kante af en dus identifiseer vrugte. So al daai inligting word dan vir ons algoritme gevoer, die data word gegenereer en as dit nou klaar is dit die tipe inligting wat ons kliënte in die front end van hulle portefeulje kan verwag. So net om vir julle 'n bietjie meer inligting te gee oor wat hier aangaan. Met ons oeskatting is ons in 'n posisie om vir julle 'n verspreiding van vrugtegroottes te gee. En as ons verskaf word met geskiedkundige historiese oesdata, is ons in 'n posisie om vir jou skatting te doen rakende jou tonne en jou tonne per hektaar ook. Hierdie visuele wat ons nou na kyk, is soos wat julle hier kan sien, is 'n flight report. Hierdie spesifieke vlug was op 20 Maart 2020 gedoen in Citrusdal en volgens ons berekeninge was die gemiddelde vrugtegrootte op daai datum 61.15 mm met die volgende verspreiding. Julle kan sien op die x-axis is bin sizes, so afhangende van hoe die spesifieke kliënt hulle vrugte verpak, kan ons daai aanvul. Maar ons kan baie mooi vir jou sê in watse persentasie van jou vrugte lê en watse tipe groot is teen 'n spesifieke tyd. En net as 'n mate van akkuraatheid het ons fisies 'n week later gegaan. Ground truths gaan neem 'n paar van die vrugte gaan meet en indien ons agneem dat daar 1 mm groei per week plus minus gebeur het tydens die tyd wat ons met die drone gevlieg het en dit self gaan meet het, was daar 'n gemiddelde error van 3.71% tussen wat ons gesê die gemiddelde vrugtegrootte is en wat ons eintlik gemeet het. Nou, die proof is in die pudding, soos wat hulle sê, en ons gaan nou hierdie data teenoor die pakhuisdata meet teen die einde van die seisoen. So dit is wat ons nou 'n snapshot van die dag wat ons daai vlug gedoen het. Ons kan ook hierdie data gebruik om 'n vooruitskatting te doen. Nou die volgende slide. So hierso is nou 'n skatting wat ons gedoen het tot by late harvest. En ons noem hierso late harvest want ons gee vir ons kliënte die opsie om vir ons te sê wanneer is 'n vroeë oes en 'n laat oes datum. En wat ons dan sal oplet is hoe die verspreiding van groottes verander in daai tydperk wat jy moontlik kan gaan oes. So hierso kan julle ook sien ons projekteer dat die gemiddelde vrugtegrootte teen 31 Mei 74.70 mm gaan wees. En weer eens, ons gaan dit nou kan ground truth of met die pakhuisdata vergelyk. So ou het dan nou weer eens 'n opsie om te gaan kies tussen 'n vroeë oes en 'n laat oes afhangende van hoe die seisoen verloop. En dan ek dink iets wat baie ouens geïnteresseerd is, en vir hierdie spesifieke plaas het ons 'n harvest report gedoen, so op 'n laat oes datum. Dit is op wat ons projekteer hoeveel tonne jy van hierdie spesifieke boord gaan afhaal. So hierso kan ons sien die gemiddelde vrugtegrootte was 74.74. Hierdie blok wat ons gevlieg het was 10.9 hektaar en ons skat dat jy 483.74 tonne gaan afhaal. Indien ons dit dan nou na 'n ton per hektaar te terugwerk, is dit die Aerobotics se projeksie is dat jy 45.64 ton per hektaar gaan afhaal. En nadat ons met hierdie spesifieke boer gesels het en gekyk het na hoe hulle projeksies lyk, het hulle teruggekom met ons toe en hulle projekteer 47.49 tonne per hektaar. Wat weer eens, dit gee vir ons 'n gemiddelde error fout van onder 5%, wat 4.05% is wat ons baie trots is op.
En weer eens, ek dink ons gaan nou eers so 100% hierdie data kan korreleer sodra ons die uitpak data het. So as 'n opsomming kan ons vir die ouens 'n verspreiding van grootes gee. Dit is baie belangrik dat ek weet sekere markte soos byvoorbeeld sekere grootes en beplanning daar rondom kan gedoen word. Veral die idees ons hierdie data vir ons kliënte vroegtydig in die seisoen gee om hulle in 'n posisie te stel sodat hulle nog aksie kan neem om sekere veranderinge te kan maak. Okay. Wat ons wel ook doen is wat hulle ek sê terug in hierdie eerste slide. Hierso is hierdie foto's wat julle in die regter onderkant sien is actual foto's wat ons tydens die vlug geneem het. So ons verskaf die kliënt met 'n verspreiding en 'n sampel van hoe die vrugte huidigelik lyk. Al die vrugte wat ons dan geïdentifiseer het, sit ons dan ook in die standaard sitruskleurverspreiding in. So jy kan nou sien wat se persentasie van jou vrugte is huidigelik en wat se kleurstadium. Weer eens ons besef, hier is nou baie inligting wat in 'n baie kort tyd deurgegee word rakende die oeskatting. Vir enige meer inligting, ek dink my kontakbesonderhede gaan op die einde van die aanbieding daar wees. Indien iemand wil hê ek moet vir hulle 'n verslag stuur, kan hulle gerus met my gesels. Al hierdie inligting is ook dan live beskikbaar op AeroView en dit kan ook as 'n Excel gedownload word. So dan kan 'n ou nou regtig bietjie gaan kyk wat se woorde gee vir jou wat se persentasies en 'n nice opsomming kan gemaak word. Vroeë oes, laat oes datums word ook so aangedui. So ons probeer dit baie interaktief hou. Die ouens kan sien hoe verander die statistiek deur die seisoen. Ek gaan dan nou gou vinnig van my kant af net oorgee vir JP, wat vir ons bietjie meer gaan vertel oor die John Deere se senter en hoe dit werk van hulle kant af. Ek wil net geseker maak, dink JP, as sy JP, is jy daar? Ja, dankie Dewald. Môre almal. Ja, John Deere Operation kernkomponente, ek meen dis maar die 3 basiese komponente waaruit bestaan, maar John Deere Operation Center is 'n cloud-based stelsel waar jy al jou presisieboerdery toerusting se data bymekaar kom. En hoe werk dit is so ons trekker het receiver 'n skerm op en 'n beheerstelsel sê maar op die implement. En dan daai data versamel ons nou alles bymekaar. Sodra die data bymekaar is, word dit dan gestuur via JD Link na die Operation Center cloud toe. En dit gebeur alles wireless. So dit maak databeheer en databestuur baie vinniger en jy daai data op jou slimfoon of op jou cloud soos die werk klaar gedoen is. So voordele van die stelsel is omdat dit 'n cloud-based is, ek meen jy kan al jou jy en jou adviseurs kan bymekaar sit en so kan hulle die chemiese program vir die jaar beplan en sê dis die kunsmisse en dis die chemie wat jy gaan gebruik. So ook om dan daai rapportering baie meer akkurater te kry. Jy kan ook gaan en per blok tankmixies opstel en jy gaan select daai blok met die hektare wat hy is en hy sal vir jou presies sê dis hoeveel jy gaan nodig hê, dis die hoeveelhede wat gaan gespuit word. Ja, en hierdie ander ding, omdat dit 'n cloud-based stelsel is, gaan dit vir jou baie meer vinnige data kan kry. Jy kan tot by 'n agent in Europa sit en daar's dalk 'n issuetjie, kan jy vir hulle gaan wys, luister hier's my rapport, hier's wat dit gespuit is en jy kan dit dan wys met 'n kleurkode kaart. En ek dink dis groot bewys genoeg sodat ja, jy jou saak beter kan staaf. So met die data ook self kan jy in jou kantoor sit, jy kan dit analiseer en jy kan gaan kyk, is daar rye gemis, hoe goed was die toediening gewees en dan ook daar's 'n funksie wat jy kan kwaliteit teenoor taakerdryf gaan meet. Om te sien hoe effektief en hoe produktief daai drywer was met die werk. Ja, vinnige aksieplan kan bymekaar gestel word as jy klare analise gedoen het om dalk 'n fout reg te maak. En dan ja, monitering van trekker se bewegings, waar die trekker beweeg, wat se tye. So ek dink hierdie ding kan ek sê evolve en ek
dink ons moet maar kyk wat wag vir ons vir die toekoms. Dis alles van my kant af. Okay. Ons het gou 'n klein videoetjie hierso van AFGRI se kant af. Excuse, dan sien dit nog geen idee. Wat hy net gelooi. Okay. Okay, ja, baie dankie JP, daai was regtig insiggewend. Ek gaan dan nou verder gou van die geleentheid gebruik maak, soos vroeër genoem, om vir Koenraad van Agrimotion aan die woord te sit. Ek weet Koenraad is baie ondervinding nou onlangs met die gebruik van ons tegnologie en hoe hulle boere behulpsaam is tydens hierdie tyd. So Koenraad, ek gee oor vir jou. Jy kan meer tyd vat, ons het nog 'n goeie 10 minute. Ewald, baie dankie. Dankie aan die luisteraars vir die geleentheid om ons bietjie te luister. Dis wonderlik om te sien dat die tegnologie definitief daar is. Die toepassing is iets wat natuurlik altyd vra het by ons kliënte en dit is iets wat 'n mens moet definitief in gedagte hou is hoe die prakties dit toegepas word. So as jy gaan dink aan presisie in boorde, is dit eintlik maar niks anders as om die regte ding op die regte tyd in die regte plek te doen. En wat vir my altyd so wonderlik is ek gaan kyk na wat die tegnologie het en ek het dit in die verlede genoem vir jou Dewald, dat as jy gaan kyk na die tegnologie wat julle het, wat Aerobotics tot die beskikking het en wat John Deere tot die beskikking het, bring dit vir ons geweldig baie wonderlike moontlikhede. Ek sien baie keer die drone tegnologie as soos ek gesê het, 'n kind wat ongelooflik goed kan sien, maar dit is belangrik dat jy vir daai kind leer waarna kyk hy. Wat is hy besig om te sien en hoe interpreteer hy daai inligting wat hy besig om te sien om dit werking te maak. En dit is om dan op die einde van die dag dan by uitkomste te kom is daai geweldig belangrik. So ek dink vir my kant af wat belangrik is wanneer ons hierdie tegnologie van Aerobotics gebruik en ek altyd vir die kliënte sê is maak seker dat jy weet waar in jou fenologiese tydperk is jy in jou Citrus kalender. Dit gebeur baie keer dat jy groen areas in jou vorige scan gesien het, hierdie keer sien jy geel areas en dit kan net wees dat nadat jy gesnoei het dat daar minder fotosintese plaasvind, minder klorofil plaasvind. Baie keer kan dit gewees dat jy ewe skielik streskolle het weens verbrakking. Ek meen ons het hierdie jaar wonderlike jare of herstel in ons boorde in die Citrusdal en Willem area, maar 2 of 3 jaar terug het ons van die grootste droogte tye gehad in die geskiedenis. En die waterkwaliteit is nie baie goed nie. Jy kry verbrakking wat plaasvind en so voort. So gebeur baie keer dat ons kolle sien in boorde met julle skanderings en die eerste reaksie wat mense sê is, yes, maar dit moet dalk seker 'n voeding of 'n pes wees, maar baie keer is dit moet ons regtig gaan kyk na die oorsprong van wat dit veroorsaak. En dis dan belangrik om te gaan kyk, is dit wortelsiektes, is dit 'n grondchemiese issue? En dan daai probleme permanent gaan regstel. Ons het voorbeelde in Citrusdal en Klein Willem waar ons weens die skanderings monsters getrek het in spesifieke zones, varierende regstellings gemaak het met gipse en kalke en so voorts en 'n massiewe reaksie gekry het. En boorde waar ons dit nie gedoen het, kan jy sien waar bome regtig waar terugsak en geel raak en so voorts. Nou dit is regtig waar iets wat 'n massiewe impak gehad het en ek is bly John Deere daai tegnologie rondom die bespuitings en so wat dan gaan en die volumes is definitief soos wat Henny gesê het is 'n issue. Ouens spuit die goeders op vaste volumes wat die industrie sê en dit neem nie noodwendig in gedagte dat die bome se volumes verskil nie. Ek wil dit nog verder vat Henny om te sê dat jy wel selfs
massiewe verskille in volumes kry binne in 'n enkele boord. En ek dink die tegnologie gaan op 'n punt kom waar ons elke spesifieke boom spesifieke volumes gaan spuit. Ek weet professor Zuckery in Australië is besig met navorsing juis om te kyk hoe hulle daai tegnologie kan bring waar ons 3 volume dwars deur die seisoen variërend insit en actually regte volume spuit vir daai bome vir die volume wat in daai spesifieke tydperk van krag is. Dan ek het gekyk na julle yield distribution goed. Ek hou daarvan om nie dit sê yield estimation nie, maar reg waar eintlik fruit size distribution Dewald, want dit is 'n wonderlike tool wat 'n mens het. Nou, die eerste ding wat 'n mens baie keer doen, die fout wat mense maak is om te sê ons moet gaan kyk of jy dit wil truth met die pakhuis, maar interessant genoeg kom agter dat die pakhuisdata sal nie sommer korreleer nie, want boere sê daar maar 60 ton, maar 5 ton gooi hulle weg wat nie eens in die pakhuis ingaan nie, wat baie keer windmerke of lelike merke het en so wat nooit die pakhuis bereik nie. So jy dink altyd jou tegnologie is nie so akkuraat nie, maar dis eintlik baie akkuraat en 'n mens moet dit definitief in gedagte hou. Maar wat so wonderlik is met daai yield of fruit distribution in die begin van die seisoen is ons kom agter dat dit 'n massive impak het op ons eidenstrategieë. As ons agterkom maar wanneer ons spesifieke chemie gaan spuit vir ons eiden van ons vrugte en ook later in die seisoen wanneer ons agterkom maar volgens jou vrugkurwe wat ons vir daai blok spesifiek opgestel het na gelang van die jaar of 2 wat ons al geskandeer het, kan 'n mens dan agterkom maar jy's eintlik agter en daar's van hierdie vrugte wat selfs hierdie tyd van die jaar uitgedun moet word. Ek dink aan dat dorkot wat ek heel toevallig in die week in Klein Willem gesien het wat weens die braktoestand klein vruggies het wat nou op die bome is en dit het nie noodwendig nou impak soseer op die vrug grootte en die vrugkwaliteit vir die seisoen nie, maar dit is besig om draadposisies op die boom te beslaan wat actually nou in blom en diksie wat nou Mei, Junie, Julie plaasvind, die proses kan vertraag en actually volgende jaar 'n groot impak op sy produksie kan hê. So maar met die volgende skandering wat jy dan doen waar jy kyk na jou kleur op jou vrugte en ook die verder distribution kan jy vrugte eiden, jy kan ook sien waar kleur baie vertraag is en waar mense dan spesifiek gaan kyk na MAP spuite en kalium spuite om seker goed aan te pas en vir ons as konsultante is dit baie meer proaktief as om aan die einde van die seisoen te sê maar jene maar 15 of 20% van die vrugte was nie in spek gewees nie. Ek meen ons weet in die citrusbedryf is daar nie meer mark vir klas 2 en klas 3 vrugte nie en klas 1 vrug is wat jy gaan moet uitvoer en ons as konsultante en as produsente gaan baie meer bewus moet wees om 'n proaktiewe houding in te neem deur te monitor, te reageer, te meet en te reageer en dan weer opvolg vlugte te doen en seker te maak dat jy in 'n stelsel kom waar jy regtig waar tegnologie gebruik om jou te help sodat waar ek as 'n konsultant 4 keer 'n jaar op 'n plaas gekom het, nou kan ek met tegnologie eintlik weekliks op 'n plaas kom en dit maak dit wonderlik en dit gaan regtig waar afhang van hoe die produsente hierdie tegnologie embrace en dit gebruik of ons dit regtig waar op die einde van die dag vir ons baie groot verskille gaan maak in ons produksies in die langer run. So dit is maar die groot ding. Gebruik die tegnologie, maar monitor en doen dit kontinu en trek jou spesialiste in om jou grondkundiges, jou hortoloë, jou chemiese ouens en verskillende maatskappye in om daai data te deel en met mekaar dit te kan dan koppel mekaar te sit om te sê hoe gaan ons die seisoen bestuur om 'n beter uitkoms aan die einde van die seisoen te kry, maar proaktief, nie aan die einde van die seisoen te sê wat het verkeerd gegaan nie. Want dit het ons in die geneigtheid in die verlede gedoen en it's just not getting it done. Dis maar okay, Bakunot, weer eens baie dankie vir jou terugvoer. Dit is altyd baie insiggewend. Ek wil dit bring ons ook nou aan die einde van vandag se sessie. Ek wil weer eens almal baie dankie sê vir hulle tyd. Ons gaan nou oorbeweeg na die Q&A indien daar enige vrae is. Ek wil julle kan dit gerus net laat weet aan wie julle dit wil rig. Ek het gesien dat reeds 'n vraag deurgekom van Michael. En Michael het gevra hoe akkuraat is die drone se monitering deur nette. Meneer vir antwoord daar te gee Michael, solank die nette nie meer as 20% skadu is nie en wit is daar geen probleem vir ons om boordmonitering te doen deur die nette nie. So
dit is nie 'n probleem nie. Enigste plek waar ons daal probleme ervaar het as dit verskillende kleure raak en die skadu te hoog is, het ons enige issues gehad. So indien iemand enige verdere vrae het, asseblief gebruik die chat funksionaliteit. Dan sal ek julle net gou 'n minuut of 2 gee om enige vrae in te stuur. Alternatief is almal se kontakbesonderhede is op die laaste blaai. Ek wil julle is ook natuurlik om welkom met enigiemand van ons kontak te maak indien julle enige vrae sou gehad het. Julle ekskuus, net weer van my kant, ek skien het 1 of 2 deurgekom deur die Q&A funksionaliteit, en ongelukkig is dit nou nie opgestel nie, so as julle na môre toe gaan onder die chat finansialiteit, kan julle net 'n boodskap daar tik. Ek sal dit ook net geene tik indien daar enige vrae is. Dewald, as jy nie omgee nie, gaan ek sommer net, terwyl ons wag vir die mense om vrae te vra, sal ek ons 1 of 2 goed te sê, spesifiek oor wat ons sien in Citrusdal, Willem, dalk hierdie jaar. Ek weet ons die laaste plaas was kyk na interessante occurrences wat ons hierdie jaar gesien het. Kyk na interessante blomtydperke wat in Citrusdal, Willem voorgekom het. Daar mag by sekere van die kliënte hier en daar op sekere vrugte misvormde reaksies gewees het op veral satsumas en jou vroeë variëteite. Ons het agtergekom dat goed wat ons geanalyseer het rondom klimaat, was daar blomtydperk tussen 25 en 27 September waar daar baie lae relatiewe humiditeite was, warm winde en ook 'n bietjie hoër temperature gewees, en dit het veroorsaak dat van die styl van die stempeltjies van die blommetjies droog geraak het, en dit het ook in sekere variëteite wat die vroeë variëteite het dit ook vrugdrap veroorsaak. Ons het na dit gekyk, en as enige van hulle belangstel om 'n bietjie na daai data te kyk, is hulle meer as welkom ook met ons kontak te maak vir die interessante daarvan. En dan ook definitief gekyk na die grond regstellings. Ons sit met 'n risiko rondom die drupbesproeiing en brakbestuur op gronde. Baie werk gedoen, Pieter Raad werk gedoen het, en daai inligting is ook van die CRI se kant af beskikbaar. As enige iemand dalk 'n bietjie na dit wil kyk, is hulle welkom ook vir my e-pos te stuur wat my details is, so dan kan ons 'n bietjie inligting daar stuur. Dit is definitief 'n proaktiewe ding wat gaan moet gebeur in die Citrusdal en Willem area rondom gronde wat verbrak het weens die droogte. Kijk, baie dankie. Ja, ek sien dat nou nog nie enige verdere vrae deurgekom in die tyd wat jy gepraat het, Koenraad. Baie dankie vir daai terugvoer. So daar's niks meer verder van my kant af nie. Ek weet nie of julle enigiets verder van julle kant af het nie. Andersins sal ons die e-pos uitstuur na die webinar binne die volgende dag of 2 net met 'n link, as ook 'n bietjie bykomende inligting. So ek dink Dewald, wat ek dink wat nog dalk miskien ook belangrik kan wees is om net te mention dat ons spesifieke tye van die jaar spesifiek vir die citrus aanvra dat julle vir ons kliënte spesifieke vlugte doen. Dat daar 4 keer in die jaar tipies op citrus vlugte is, wat ons spesifiek na kyk en data dan genereer. En dit is tipies nou, ons gaan nou in blominduksie in, ek sal graag nou, daar was 'n vlug gewees nou, om te kyk vir blaarmonsters en te korreleer met swak kolle in jou blaarmonsters. En dan weer vroeg in die seisoen, of vroeg net voor knopswel, weer 'n vlug te hê om te kyk na, het jou reserves die ding gedoen, en dan moet 'n mens dalk vroeër inspring met sekere bespuitings en sekere goed.
Dan is daar 'n vlug wat julle doen wat ons baie waardevol vind waar julle vir ons inligting gee rakende die eerste vrug size distributions en ook die NDRE energievlakke van die spesifieke areas. Daai eerste yield estimation of yield fruit size distribution is vir ons krities omdat ons dan ons uitdingsstrategie daarvolgens bepaal, het dit met chemie of met handuitdinning. En dan die laaste ene wat dan vir ons belangrik is rondom ons kleur en interne kwaliteitontwikkeling wat ons ook baie waardevol vind. So ons sien dit nogals as iets wat mooi inpas by ons bestuurs tools en maniere ons die boorde bestuur. En dat 'n enkel snapshot van in die seisoen nie noodwendig vir ons die ding doen nie. En jy het maar 'n prentjie deur die seisoen nodig. Ek dink dis belangrik om net dit te mention en vir ons as konsultante is dit belangrik om deur kontinue daai tegnologie te gebruik eerder as om net met een foto al die probleme te probeer oplos en dis baie moeilik om dit ek weet daai verwagting skep nie. Yes. Nee, baie dankie Knot. Ek stem 100% saam. Ek dink wat ons beplan om te doen is om bietjie meer inligting rondom dit in die follow-up e-pos saam met die link van die webinar aan almal te stuur net as bietjie meer by toekomstige inligting. Ons was net 'n bietjie tyd sensitief vandag, maar al daai inligting gaan aan almal gestuur word na die opname. Wonderlik. Alright. Dan is Ja, dankie vir almal wat deel gewees het. Ja, enige vrae van AFGRI se kant af, praat asseblief met my of met JP. JP is meer ons tegniese man op die presisiestelsels en ek is meer op die trekkers en die spuitpompe. So ja, praat asseblief met ons. Ons is daar om vir julle inligting te gee en ook raad te gee en ook pryse deur te gee as daar enige pryse is wat julle benodig. Dankie. Ja, dankie almal. Ja, ek wil ook net sê, ja, praat nou met my en Henny. Ons is altyd daar om probeer om vir ons kliënte 'n oplossing te gee. En ja, ons is bly om hierdie kan ek sê journey saam met julle te stap en te kyk hoe dit ontwikkel. Maar ja, dankie vir almal se bydrae en ja, lekker dag. Dankie almal en lekker lang naweek ou en almal en ons gesels weer.